Vandag in 1 Korintiërs 3 vers 1 tot 4 lees ons afguns en onenigheid is een kenmerk van geestelike onvolwassenheid. Wat mij betreft, broers, ik kon niet met jullie praten soos met geestelike mensen nie, maar wel soos met wereldse mensen, soos met suigelinge in Christus. Ek het jullie melk gegeven om te drinken, niet vast te kos nie, omdat jullie nog niet daartoe in staat was nie. Selfs nou is jullie nog niet daartoe in staat nie, want jullie is steeds werelds. Wat al onder jullie afguns en onenigheid is, is jullie dan niet werelds en gedraai jullie dan niet soos een wereldse mens nie? Elke keer als een van jullie sê, ek is van Paulus en een ander ek van Apollos, is jullie niet wereldse mensen nie? Tot zover uit 1 Korintiërs hoofdstuk 3. Paulus gaan nou een paar harde dingen voor die gemeente sê, maar hij sê dit vir hulle omdat hij lief is vir hulle. En daarom begin hij ook sy verse hier met die woord broers. In andere woorden, hij wil vir hulle sê dat hij hulle niet afgeskryf het nie. En die Here het hulle ook niet afgeskryf nie. Hulle is nog steeds broers en sisters in die huisgesin van Christus. Maar hulle is ongehoorsame kinders. En aanvankelijk toe die apostel in Korinthe gewerk het, moes hy met die pasgelovige Korintiërs praat soos met klein kinderkies. Hy sê hy moes met hulle praat soos wereldse mense, soos met suigelinge in Christus. Hy moes so met hulle praat, want hy kon nie met hulle praat as geestelik volwassenes, as geestelike mense nie, want hulle was nog jonk in die geloof en het pas tot bekering gekom. Het is heel normaal dat hulle geestelik kinderachtig was. Paulus het hulle geestelike toestand goed in acht geneem, en dit is ook hoe hy hulle bedien het. Hy sê in vers 2, hy het nie direct begin deur groot en moeilike geestelike wyshede in hulle te probeer bring nie. Hy het, net soos wanneer mense baba voer, het hy begin met die geestelike melk. Kyk in vers 2, ek het julle melk gegee om te drink, nie vaste kos nie. Ek het nie begin by die groot en die moeilike geestelike sake, die groot leerstellings nie. Hoekom nie? Want julle was nie daartoe in staat nie. Hulle was nie daartoe in staat nie, want hulle was nog geestelike kinders, hulle was nog onvolwasse. Hulle het nog baie gedink soos wereldse mense, hoewel die herskeppingsproses van die Here reeds in hulle begin is, hoewel hulle reeds wedergebore is, reeds tot bekering gekom het, is hulle nou hier op een hele nieuwe traject in hulle lewe gesit. En Paulus het daarvan geweet, hy het hulle ook so as geloofskinders, as geestelike kinders hanteer. Die geestelike melk waarvan hy hier praat, is een frase of een beeld wat ons een paar keer in die Bybel vind. Denk bijvoorbeeld daaraan Hebreërs hoofstuk 5, ons lees ook in 1 Petrus 2 van hierdie beeld dat jong gelowiges ook die melk, die geestelike melk gevoer moet word. Dit is goed, dit is normaal en dit is reg so. Jong gelowiges moet baie van hierdie geestelike melk inkry. En dan is die verwachting natuurlijk dat hulle geestelik sal groei, sodat hulle ook al hoe meer vaste kos kan inneem. So jy wil uiteindelik in jou geestelike beweeg van melk na geestelike vaste kos. Ongelukkig het dit skynbaar nog nie gebeur in die gemeente daar in Korinthe nie. Paulus sê, daar het nou al heel wat tyd verloop en steeds is hulle nie in staat om stewiger kos in te neem nie. Dis kommerwekkend. Hy sê hier vir hulle baie uitdruklik, selfs nou is julle nog steeds nie daartoe in staat nie. Julle is nog steeds werelds. So toe julle klein in die geloof was, toe julle jonk in die geloof was, toe was het goed, heeltemal normaal, dat ons vir julle die geestelike melk moes bring. Maar nou dat daar tyd verloop het, en nou dat julle al een ruk lang Christen is, nou moes hier al iets gebeur het, nou moes julle al gegroei het, en dit het nog steeds nie gebeur nie. Julle is nog steeds werelds. As ons een babiekie met melk voer, dan is dit mos nou normaal en dis te verwacht, dit is gezond. Maar stel jouself nou voor, die babiekie drink net melk vir 10 jaar. Dis mos kommerwekkend, die kind sal erg ondervoed wees. Daar gaan ons ontwikkelingsprobleme ontstaan, daar gaan een groot achterstand kom. En net so is het ook met ons geestelike lewe. En dit is hoekom die apostel Paulus so bekommerd is, want hierdie wereldse streke, hierdie geestelike kinderagtigheid, is nog nie by die gemeente afgesterf nie. Dis goed en is reg om as 'n jong gelowige met geestelike melk te begin, maar daar kan ons nie bly nie. En daar is ongelukkig te veel Christene vandag, wat vir baie jare Christen is, maar hulle is nog op geestelike melk.
Hulle verstaan nog nie eers die basiese leerstellings nie. Daar is nie groei nie. Vers 3 sê die apostel Paulus, julle is nog steeds werelds. Hy kan duidelik sien die gemeente is nog steeds werelds, want hulle tree kinderagtig op. Hulle tree geestelik kinderagtig op. Hulle tree op soos jong en onvolwasse christene. Hulle doen wereldse dinge. Dinge wat hulle as christene lankal al moes afleer. Watter dinge praat hy van? Hulle praat van die afguns en die oneenigheid in die gemeente. Dit is alles kenmerke van 'n wereldse gemeente. En dit op zichzelf is geestelik kinderagtige gedrag. Dit wys dat hulle nog nie aanbeweeg het van die geestelike melk nie. Daar is nie groei by hulle nie. As ons enigszins een bietjie geestelike volwassenheid het, dan moet ek en jy ook hier self onderzoek doen. Ons moet vir onszelf vra, is daar by ons enigszins geestelike ontwikkeling? Kom eens kyk na ons gemeente, hoe lyk dinge in ons gemeente? Vergelyk het met die gemeente hier in Korinthe, die apostel Paulus sê, is julle dan nie werelds en gedraai julle nie soos wereldse mense nie? Elke keer as een van julle sê, ek is van Paulus en een ander ek van Apollos, is julle dan nie wereldse mense nie? In ander woorde, hoe beskryf hy die wereldse gesindheid? Wat is die geestelike onvolwassenheid waarvan hy praat? Is daai faksies waarvan ons ook gelees het in hoofstuk 1? Waar die gemeentelede heeltyd en al ewig tou trek onder mekaar en groepies onder mekaar het en baklei oor watter leier is nou regtig die beste en hoe belangrik is daai leier teenoor daai leier en ek is eintlik beter as jy want Apollos het my gedoop terwyl jy nie gedoop is deur Apollos nie of wat ook al enig jy kan sommer die kinderagtigheid eintlik daarin hoor. Nou as 'n nuwe Christen doen 'n bietjie selfondersoek as jy 'n nuwe Christen is, jong Christen is dan is het heeltemal goed en is reg dat jy by die basiese leerstelling soos byvoorbeeld die apostoliese geloofsbelijdenis bly. En jy leer dit en jy kry dit onder die knie, want jy het pas tot bekering gekom, jy is 'n nuwe Christen, jy is jonk in die geloof. So jy doen moeite met die basiese leerstellings. Jy wil verstaan wat beteken dat God drie-enig is. Nee, dat God Vader, Seun en Heilige Gees is. Dat ons gedoop moet word, dat ons wedergebore word, dat daar eendag 'n eindoordeel sal wees. Al die basiese dinge in ons belijdenis. Maar as jy nou al reeds baie jare 'n Christen is, dan moet jy des te meer moeite doen om baie meer en groter geestelike kos in te neem. Ek sê nie, jy moet moeite doen om alles te verstaan nie, want daar gaan altyd moeilike sake in die Bybel wees. Maar jy moet verder gaan en jy moet 'n dieper studie van die skrif doen. Jy moet nie net bly by die basiese leerstellings nie, jy het meer as net melk nodig. Jy gaan andersins, as jy nie aanbeweeg nie, as jy nie groei nie, gaan jy lei in geestelike wanvoeding. As ons bly by die geestelike melk, en as 'n klomp van ons wat bly by die geestelike melk, sonder om te groei, en ons bly so in die gemeente, wat gaan gebeur met die gemeente? Ons kan verwag dat precies met ons gemeente sal gebeur wat met die gemeente in Korinthe gebeur het. Dan gaan allerhande onenigheid ontstaan, jaloesie ontstaan, afguns en noem maar op. Miskien groepies en faksies. Geestelike kinderagtigheid is aan die orde van die dag in 'n gemeente waar daar nie geestelike groei is nie. Kom ons bid saam. Vader, verlig asseblief ons geestelike oë sodat ons geestelike situasie reg sal sien en opsom. Ons bid vir gehoorsaamheid aan die woord, selfs al praat U soms hard met ons. Help ons om geestelik te groei en vergewe ons waar ons geestelik kinderagtig optree. Help ons ook om met baie liefde en deernis om te sien na ander gelowiges wat nog jonk in die geloof is. Amen.